Goedemorgen, waar welkom bij de eredienst van Israël Gemeente. Dank je dat je inskakel, moeite doen om saam te kijken. Ons is bij Londenwijk bezig met een reeks Just Jesus en ons online diensten wat ek gaan preek, gaan hierbij aansluit. As jy van die erediensten na wil luister of gemis het, dit is beskikbaar bij ons op ons webblad Londenwijk Israël Gemeente. Kom ons raak stil, voordat ons gaan saam lees en die woord met mekaar gaan deel. Here, dank je dat ons mag stil word vanoggend voor u. Dank je voor die woord. Dank je dat u die woord voor ons leven geeft. U die woord voor ons richting aandui. Dank je dat u die woord voor ons iets kon wijs van wie u was, wat u kon doen het, Here. Dat hierdie woord ons uitdaag om soos u te word. Here, maar ons glo dat u is ook baie meer as dit. Ons glo dat u een verhouding met elkeen van ons wil hê. Wat nie net oor dit wat in ons koppe is aangaan nie, maar wat ook alles wat in ons lewens aan die gang is, wat in ons harte is, insluit. Here, dat u vir ons een companion wil wees, dat u saam met ons wil lewe. Here, dat u een God is wat vir ons lief is en dat ons u hart kan leer ken deur die woord, maar ook op die manier waarop u met elk een van ons elke dag bezig is. Dankie dat u hier is, dankie dat u praat, dankie dat u vir ons verleer ons moet leef. Dankie vir hierdie geleentheid om die woord met mekaar te mag deel. Ons bid het om u naam alleen. Amen. Ons gaan vanoggend lees Markus hoofstuk 4 in vers 1. Markus 4 vers 1. Jesus het weer die mense langs die see begin leer. Baie groot menigte het by hom saamgedrom sodat hy op die see in 'n skuit gaan sit het. Die hele menigte was langs die see op die strand. Hy het baie die gelykenisse geleer. So het hy onder andere gesê terwyl hy hulle leer. Luister hier, 'n saaier het eendag gaan saai. Met die saai het 'n deel van die saad op die pad geval en die voëls het gekom en het opgepik. 'n Ander deel daarvan het op 'n klipbank geval, waar daar nie baie grond was nie. Dit het gauw opgekom, maar omdat die grond nie diep was nie. Maar toe die son warm word, is dit verskroei. En omdat dit nie wortel geskiet het nie, het dit verdroog. Een ander deel het tussen die onkruid geval, die onkruid het opgekom en dit laat verstik, en dit het nie saad geskiet nie. Die ander saad het in goeie grond geval, en dit het opgekom en gegroei en in oes gelewe, party 30-voudig, ander 60 en nog ander 100-voudig. Verder het hy gesê, wie ore het en kan hoor, moet luister. Toe hy alleen was, het die mense wat saam met die 12 by hom was, hom oor die gelykenisse uitgevra, en hy het vir hulle gesê, en julle is die insig in die geheime van die koninkryk van God gegee, maar die wat daar buiten is, bly alles net gelykenisse, so dat hulle kyk en toch nie sien nie, en hoor en toch nie verstaan nie, dat hulle nie miskien bekeer en vergewe word. Hy sê toe vir hulle, julle begryp nie is hierdie gelykenis nie. Hoe sal julle dan al die ander gelykenisse kan verstaan? Die saaier saai die woord. As mense by wie daar soos op 'n pad gesaai word, so dra hulle die woord hoor, kom die Satan van die woord weg, wat in laard gesaai is. As mense by wie daar soos op klipbanke gesaai word, so dra hulle die woord hoor, neem hulle dit met blydskap aan, maar hulle laat dit echter nie in hulle wortel skiet nie, en dit hou nie lank uit nie. As hulle daarna terwille van die woord verdruk of vervolg word, word hulle gauw afvallig. As mense by wie daar soos tussen die onkruid gesaai word, dis hulle wat die woord hoor, maar die sorge van die lewe en die verleiding van die rykdom en die begeertes na allerhande ander dinge kom en verstik die woord en het bly sonder vrug. Dan is daar die mense by wie daar soos op goeie grond gesaai is, wat die woord hoor en aanvaar en vrug dra. Party 30, party 60, party 100-voudig.
gewees tot sover. Jesus vertel die verhaal, die gelykenis van een saaier wat saai, een bekende beeld van sy tyd. Want baie mense het al gesien hoe saai een saai. Baie mense het al self gesaai. Nie een vreemde gedachte. Maar Jesus se gelykenis wil altyd sê, luister weer. Kyk weer na die verhaal. Is dit moontlik dat die story iets anders wil sê as wat jy aangewoond is? Dalk is hier een diepe betekenis wat jy nog nooit gehoor het. Wat mis jy? Of dalk, waar is jy in die story? Want hierdie story is vir oggend vir ons bedoel, vir jou bedoel. Hierdie gelykenis wil die luisteraars herinner aan drie belangrike beginsels vir 'n gesonde saaibesigheid. Ek dink die eerste beginsel wat ons hier kry is dat saad groei die beste in goeie en goed voorbereide grond. In die gelykenis val die saad op verskillende soorte grond met verskillende reaksies. En heeltyd is die implikasie, maar watse plek is jy? Waar is jy? Wat maak jy met die saad wat in jou lewe gesaai word? Die story begin as Jesus sê die eerste klompie saad beland op een pad wat hard is. Die woord word in harde harte uitgegooi. Mense wat nie oop is om die woord, om die saad te ontvang. Mense wat op een ander pad is, met een ander focus, wat maak dat daar geen ontvanklikheid is nie, dat daar min tyd is vir God en sy woord. Tweede plek waar die saad val is op een klipbank waar daar vlak grond was. Daar is mense wat oop is, sê vers 16 en 17. Daar is mense wat luister, wat die woord ontvang. Maar die woord kry nie kans om wortel te skiet nie, want die grond is vlak. Dit is min diepte. Soek maklike en vinnige antwoorde. En as dit swaar gaan, vers 17 praat van as hulle verdruk en vervolg word, as dit skielik prys vra om te glo, as dit bietjie meer vra om 'n pad met die Here te stap, dan omdat die saad nie kans gekry het om wortel te skiet nie, hou dit nie lank nie. Gee die saad maar opgroei. Derde plek waar die saad val, is tussen die onkruid, vers 18 en vers 19 sê, daar was te veel ander sake wat meeding met God en met sy woord. En die saad, die woord, is nie die belangrikste nie. Kry nie 'n plek in die hart nie. Vers 19 sê, die sorge van die lewe, die verleiding van rykdom, die begeertes na ander goed, of in Engels kort opgesom, worry, greed en lust, steel die saadse kos en water en sonlig. Verdring die plankie wat probeer opkom. Saad het nie 'n kans om te groei nie. Worry en greed en lust maak die woord van God dood in ons lewens. En dan is daar goeie grond. Vers 20 sê, mense wat die woord hoor, wat het aanvaar, wat vrug dra, 30, 60, 100 maal vrug dra. Ek dink partykeer ons dink te klein oor die impak wat God se woord in ons lewens kan hê. Ek dink partykeer ons onderskat die invloed wat Jesus kan maak, die verskil wat Jesus in ons lewens kan maak. Ons kan 30 maal, 60 maal, 100 maal beter raak. Want alle saad het die potensiaal om 'n groot oes te lewer. Hierdie woord wat vanoggend gesaai word, het die potensiaal om in jou lewe, my lewe, 'n groot oes te bring. Ek dink wat ons moet raak sien oor hierdie vier plekke, is dat alle mense is op verskillende tye, op verskillende plekke in hulle lewens. Ons is partykeer hard. Ons is partykeer op 'n ander pad, wat ons nie plek maak vir God se woord nie. Of ons is partykeer die klipbank, waar daar
min groei is, min plek vir groei is in ons levens. Ons is partyke soos onkruid, wat die goeie saad verdring in ons levens. Ons is nie altyd goeie grond nie. En mense reageer verskillend op saad wat gesaai word op God se woord. Partykeer ignoreer ons dit, partykeer gee ons nie aandag daaraan. Partykeer is ons negatief, krities, selfs vyandig teenoor die woord. Ander kere is ons weer so besig en is daar ander goed wat soveel groot prioriteite in ons lewens is dat wat die woord doodmaak in ons harte. En toch, wat aangrypend vir my is van hierdie story, die saaier saai. Die saaier het nie besluit, ek gaan net op hierdie stukkie goeie grond my saad laat val. Ek gaan saai. Of dit is op die pad is, en of dit in die onkruid is, en of dit op die klipbank is. Ek gee nie om hoe jou hart is vanoggend, waar jy is nie. Hierdie woord word gesaai. So dalk moet ons leer om meer geduld te hê met onsself en met ander. Wat nie altyd of nog nie goeie grond is nie. Want daar waar jy nou is, dit wat op die oomblik in jou lewe aangaan, is nie die einde van die pad nie. Want saad het altyd die potensiaal om te ontkiem. Die woord van God het altyd die potensiaal om iets in jou lewe te doen. Daar is altyd hoop dat die saad sal val en sal ontkiem en sal groei en sal vrug dra. Maar nie jou hart toemaak vir die moontlikheid dat God en sy woord in jou gaan werk nie. Voel het baie keer vir jou of niks groei nie, of jy nie verander nie, of alles dieselfde bly. Want die gelykenis sê, die woord is goeie saad wat kan wortel skiet, wat die potensiaal het om te groei, en 'n groot oes te lewer, dit soek net 'n plek in jou hart. Dis goeie boerderypraktyk om die grond te beskerm en goed voor te berei vir die saai. Want saad groei die beste daar. So berei jou hart voor. Maak jou hart oop vir God se woord. Ek weet nie wat 'n rol, hoe belangrik is God se woord vir jou nie. Ek weet nie hoeveel keer sit jy dit in jou hart en dink jy daaroor en gaan jy terug na sy woord toe en vra jy vir jouself af, maar hoe daag hierdie woord my uit om anders te dink oor iets? Hoe daag Jesus my uit om anders te dink oor iets, oor mense, oor situasies, oor omstandighede? Moenie die woord ignoreer nie. Moenie dit hoor en vergeet nie. Moenie toelaat dat die pad waarop jy is, God se woord verstrengel. Moenie maak dat worries, greed en lust die saad, goeie saad in jou lewe doodmaak nie. As die tweede belangrike beginsel wat ons moet leer oor saai, en dis dat net God kan laat groei. Partykeer verwar ons die rol en partykeer raak ons gefrustreerd as ons dit nie reg kry om mense te kan oortuig of mense te verander nie. Of partykeer raak ons verset met onsself omdat ons nie vinniger groei, of ons nie beter raak nie, om ons nie goed aan ons lewe uitgesorteer kry. Ek lees in die week 2 Korintiërs 5 vers 17 wat Paulus skryf en hy sê iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Ou is verby, die nuwe het gekom. Dit is alles die werk van God. In geloof moet ons altyd op die punt kom waar ons kan sê, maar groei, verandering, is alles God se werk. God doen dit. Want as ek na hierdie verhaal weer kyk, dan sien ek 'n driekwart van hierdie saad word eintlik gemors. En ons verstaan nie altyd hoe gebeur het dat mense hart is en nie wil luister nie en nie wil verander nie. Maar eintlik verstaan ons baie goed, want ons sien dit in ons eie lewens presies dieselfde. Hoe ons soms hart is. Hoe ons soms so tevrede is met 'n bietjie oppervlakkige regmaak fix. Vinnige antwoord. Hoe ons soms toelaat dat worries, greed, last, die goeie in ons lewens kom verstrengel.
Maar as ons hierdie verhaal kyk, dan glo ons God laat groei. God verander mense. Want God werkt die hele tijd aan ons binnenkante. So ons mag glo dat God deur sy woord in ons lewens potensiaal raak sien. Of die potensiaal kom neersit van saad wat wortel skiet, groei, vrug dra. Moenie ongeduldig raak met jouself, met ander nie. Moenie opgee op God en sy woord nie. Moenie opgee op God wat groei bewerkstellig nie. Want groei sal ouens wat weet vir jou sê, is stadig. Baby steps. En almal wat van groei of iets weet, sal vir sê, dit vat tyd. Maar dit vra van ons om die groeipotensiaal van die saad te vertrou. Om te vertrou dat God en sy gees en Jesus en sy woord in ons harte iets kan kom plant, wat kan groei, wat kan lewend word, wat kan vrug dra, wat kan beter word, 30, 60, 100 mal beter. Interessant, een bykie later in Markus 4 lees ons hier in vers 26, 27, dan staan daar en die saad ontkiem en groei, hoe weet die boer self nie? Want self bring die aarde die graan voort. Die woord wat daar gebruik word is die woord automaat, automatisch. Ons moet nooit onderskat die groeipotensiaal in ons levens nie. Ons moet nooit onderskat dat God laat groei nie. God verander ons. Die geheime, onsigbare werking van Godse koninkryk is uit ons hande uit. Ons moet hom vertrou. En jy mag vandag weer na hom toe kom. En weer vertrou dat sy woord in jou lewe so saad is wat gaan wortel skiet en wil groei. Derde beginsel wat ons oor saai besigheid kry, is dat alle groei begin klein. Ons het gesien die afgelope 2 jaar, wat 'n klein, feitelik onsigbare, molekulêre, wil ek amper sê, epidemie veroorsaak is. Deur 'n klein kiem, klein virus, wat die wêreld verander. Die feitelik onsigbare virus het die wêreld tot stilstand gebring, het ons lewens tot stilstand gebring. En die interessante is, die antwoord en die oplossing is ook klein. En is precies hoe geloof werk. Ons wil groot goed in ons levens verander sien. Ons wil dramatische omkeer in ons gedrag sien. Maar dit begin klein. Dit is nuwe saad wat jy moet gaan plant in jou lewe. Dis nuwe grond wat jy moet gaan voorberei. Dis saad wat jy moet gaan versorg, wat jy moet gaan voed. Dis om naby God te bly. Dis om sy woord in jou hart neer te sit. Dis om hom te vertrou vir groei. Dis om klein keuses die hele tyd te maak oor al die sake wat te groot is in jou lewe, wat gaan maak of jy gaan groei of nie. Ons jong geloof, klein geloof, ons bietjie vertrou, kan 'n groot oes lewer, kan 'n groot boom word. Moet dit nie onderskat nie. Maar as ek die story lees, dan lyk dit toch of die grond ook een rol het, wat het het om te speel. Die gesindheid en openheid van jou hart, dit wat jy in jou lewe toemaak, die pad waarop jy is, speel een rol, met wat jy die saad in jou lewe gaan kom doen. Onthou, die doel van gelykenis is om te sê, kyk weer, lees dit weer,
moet ek nie weer teruggaan en die verhaal gaan lees nie. Dalk is daar iets anders wat ek moet raak sien. Dalk is dit al wat dit vanoggend vir jou moet beteken. Want so makkelijk sluit ons harte toe en is ons verhard en is ons nie oop vir iets anders, een groter betekenis, iets meer wat die Bybel in ons levens wil kom doen en kom sê. Iets meer wie Jesus vir jou wil kom wees nie. Moet nie net met jou ore en jou kop luister nie. Luister met jou hart. Daar wil die Heere volgend vir jou iets sê. Sit bykie effort in. Doe moeite, kyk weer na die tekst. Gaan lees het in een ander vertaling. Dink daar oor. Moet nie net tevrede wees met die eerste oppervlakkige lees nie. Lees jouself in die story in. Hoe sou het gewees het vir die ouwens wat die eerste keer die story gehoor het? Hoe sou het gewees het vir die mense wat die eerste keer hierna geluister het? Laat toe dat die story jou intrek. Soek jouself in die verhaal. Waar is ek? Is ek op die pad? Wat so onkruid is hier in my leven? Waar is ek so tevrede met een vlak eenvoudige antwoord? Want het gaan nie net oor saad nie. Jesus vertel hier die gelykenis omdat hy in jou leven verskil wil maak. Omdat hy in jou leven wil hê dat sy woord moet geplant word en moet groei en moet vrug dra. Ek en jy moet verander en groei. En waar begin groei? Wat het ons nodig? Een van die groot geheime van groei is dat dit die gevolg is van intimiteit. Voortplanting is die gevolg van intimiteit. Dis ons verhouding met die Here, dis hoe ons hom toelaat om baie naby aan ons te kom. Hoe ons tyd maak vir hom in ons hart en in ons kop en in ons dag, dat hier die verhouding die potentiaal het om ons hart te verander. En die Here sê self hier, moet nie net met julle ore luister, met julle kop luister, nie luister met jou hart. Waar is jy vanoggend? Is jy op die pad? Is jy tevrede met so'n bietjie vlak, stukkie Bybel? Is daar goed in jou leven wat besig is om die goeie in jou leven te verstrengel, dood te druk? Naby is jy aan die Here. Hoeveel tyd het jy vir hom? Hoe lyk jou hart? Maak oop jou hart vir God en sy woord. Maak oop jou hart vir Jesus, vir wie hy wil wees. Want dis net hy wat een verskil maak. Kom ons bid. Here, dankie vir die woord. Here, dankie dat u kom saai. Oggend weer kom saai. En u weet wat waar is ons, hoe hard ons is, hoe vlak ons is, hoe verstrengeld ons is, hoe oop ons is, Here. U weet van alles wat in ons lewens aangaan. En Here, dankie dat u aanhou saai, dat u nie opgee nie. Dankie dat u saad in ons lewens sal laat groei, sal laat groot word, sal laat vrug dra. Here, dankie dat hierdie woord die potensiaal het om ons te verander. Here, dankie dat ons met mekaar saam op hierdie journey kan wees en kan weet ons stap agter u aan, want u kom wys vir ons die lewe. Here, dankie vir elkeen wat ingeskakel is, wat luister. Jy weet waar hulle is, jy weet waar hulle en wat hulle nodig het. Ken die omstandighede van ons harte, van ons lewens. Here, ons kom bid vir ons familie, ons kom bid vir ons vriende. Ons kom bid vir ons kerk in Engeland, Here.
Here, dat oral is waar die woord gesaai word, dat het sal groei, sal wortel skiet, dat het sal vrug dra. Here Jesus, dankie, dat u nie sal ophou werk nie, dat ons u kan vertrou. En ek wil vanoggend kom bid, Here, dat u ons harte sal voorberei vir u liefde. Vir die groot goed wat in ons leven zo komt doen. Ons bid het om die naam alleen. Amen. Ons kunnen geleentheid voor ons offergaves. Julle sien daar is in julle klompie opties beskikbaar. Dankie dat julle gee en aanhou gee. Op so'n manier ook saai in Godse koninkryk. Kom ons dien die Here met ons offergaves. Baie dankie. Ek glo dat die Here in hierdie week in jou lewe gaan kom saai. Ek glo dat die Here precies weet waar jy is. Ek glo dat die Here die saad wat hy saai in jou lewe sal het groei, sal het opkom, dat die Here jou sal seën, jou sal beskerm, jou gebede sal verhoor, jou sal vrede gee, dat die Here se genade oor jou sal wees. Amen.